Ons het vroeër gevra dat mense vir ons uh, twee liedjies met met geld en geld in liedjies en die titels. Ons het 'n paar pragtiges gehad soos I Need a Hero van Elsa. Ja, ons, ons um, eie en dan ook Afrikaners is geldgierig, het hulle vroeër. En nou gaan dit vir jou heeltemal sin maak want ons gaan oor nou die ekonomie praat en dis hoe kom ons nou die mense motiveer dat om saam te speel. Maar 'n bietjie die ergste goed so eh uh, David Klopper baie welkom weer eens gesertifiseerde finansiële beplanner by PSG jy dankie. Ehm ons het ek het nie hele lusie, maar ek dink met die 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 groot verrassing of uh, op almal se lippe was die hele wyserooi dink met Steinhoff, maar toe wyserooi met met Capitec. Maar ek dink ons begin met wyserooi wat ons van hulle weet. Dit voel vir my glad nie geloofwaardig nie. Ek is totaal nie 'n kenner nie. Maar hoe ek nog gaan kyk wie die drie ouens is wat dit besit en hoe hulle uh, hoe hulle soos die Engelsman sê operate, het ek nie baie vertroue gehad. Ja, het um, waarskynlik iets van 'n geluk gehad met Steinhof. Ons kan nou 'n bietjie daaroor praat. Yes. Maar hierdie drie manne is is 'n persoon eh maatskaplike werker wat 3 jaar terug sy werk in Brittanje verloor het en dan twee 23-jarige Australiërs wat hierdie navorsing doen en dan met 'n uh, klomp gedagtes voor 'n dag kom. En die vraag is is of hierdie gedagtes ehm um, betroubaar is en of dit korrek is en of dit gemanipuleer is en wat presies is hulle doel daarmee? Hulle doel is waarskynlik om geld te maak. Mm en maar dan moet jy nie geld maak met die gebruikmaking van vals inligting hmm. of verkeerde inligting nie. So ek dink dit sou deel van hulle probleem wees dat hulle op 'n manier aan markmanipulasie kan skuldig wees in hierdie proses. Dit gaan dalk moeilik wees om dit te bewys, maar ehm um, hulle maak mense ongemaklik. Ons mens moet terselfdertyd dalk sê die die hulle bestaan se reg kom op hierdie stadium op 'n tyd wat daar relatief min vertroue is in inligting wat mense kry. Dit mm, mm. is al hierdie sogenaamde fake news wat verspreke is. Iemand het nou die dag gesê dit is beter om 'n volle leuen te vertel as 'n halwe waarheid. Mm, mm. En ek dink hierdie ouens gaan te, gaan te werk met halwe waarhede. Mm. En hulle bied dit dan nou so aan op 'n tyd waar vertroue geskaad is en waar sien jy weer agterigheid heers en waar ons dan nou ons weet ons was geskok met die Steinof ding. Mm. Ehm um, dit was dit het as 'n totale ehm um, ja skok gekom. Ehm um, ons dink dit lê aan trauma uh, mm. as 'n kollektief as gevolg van die feit dat dit moontlik was dat dit kon gebeur. Mm. En nou enigiets wat aan 'n aangebied word wat wat vir jou sê maar daar is nog manipulering wat plaasvind mm. of syfers wat gekook word, laat jou skrik. Mm. En ek dink daar's 'n oorreaksie daar rondom. Maar dit is die sielkundige omgewing wat binne ons osself op die oomblik bevind. Hmm. En ek het gesien waar Isroroi was baie slim het staan, want daar was daar was vorige uh, waarskuwings voor hulle toe na Eweskieel kom en maak of hulle die hele ding oopgebreek het. So hulle het eintlik ook op die rig gery van iets wat klaar al gesê was. Inderdaad. En dis amper die ding wat vir my die amper die noem dit maar ontstellendste is van die feit hmm. dat hulle soveel ehm uh, um, kloofwaardigheid uh, as tebare nou gekry het met die Steinoffer slag wat hmm. uitgekom het. As jy dan nou, hulle het eintlik op die 7de Desember, ehm um, het hulle hulle verslag vrygestel. Mm. Nadat Steinof op die 16de Desember in Dundee gestort het, die hele ding het al op 4 en 3 Desember begin gebeur en nog eintlik selfs voor dit as jy wil verder terugvat. Maar toe kom hulle met hulle verslag uit en sê, "Maar ons het hierdie ding raak gesien. Dis ons wat dit eintlik mm. aan die gang gesit het." Dis nie waar nie. Mm. Ek het 'n idee en my inligting is dat hulle 'n stuk binne kennis binne handel hier mm. gekry het rondom die Steinof ding. Dat hulle inligting wat begin uitkom het, gekry het en op grond daarvan hulle verslag dan nou geskryf het. So ehm um mens moet nie soveel ehm um, geloofwaardigheid eintlik as tebare aan wyserooi gee Geen nie. As ons vinnig pratostine of toe baie interessant is. Ek weet niks af van nie, dit het nie vir my sin gemaak nie, maar ek dink 'n goeie verduideliking. Ek sien uh, almal, jy weet hulle is baie stadiger as wat jy daar ook praat hoe Capitec onmiddellik gereageer het, um, binne ure ook uh, uh, media verklaring uitgereik het, media konferensies uh, gehou het. Die Reservebank het vir hulle opgekom. Daar was onmiddellik aksie. Wasstonov was geweldig traag, want jy weet daar was moeilikheid. Maar gister het hulle gesê hulle het nou waivers aangevra ook weer eens 'n Engelse woord. Wat presies is dit? Want dis 'n dis 'n mooi ding te probeer red. Ja, hulle kyk, uh, Steinof se groot probleem op die oomblik is om genoeg kontantvloei te genereer mm. om hulle verpligtinge na te kom, om al hulle bedryfsbesighede behoorlik aan die gang te hou. Hulle het dan nou gevra vir 'n uh, vrystelling op hierdie stadium om rente terug te betaal okay. van, vir, van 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 effekte of bond so genoem wat mm. hulle uitgereik het en en hulle het skuld aan die mark. Aangegaan dis 'n normale praktyk, daar's niks vreemd dat hulle vir um, 'n pensioenfonds sê hoor, jy so leen vir my geld net ek sal vir jou rente betaal nie. Hmm. Dit is nie vreemd nie soos ek sê, maar hulle het nou gevra dat hulle daardie rente vir die oomblik nie hoef terug te betaal nie, is want hulle het behoorlijk? nie genoeg kontantvloei hmm. om dit behoorlik te kan doen nie. So hulle probeer dan nou om op verskillende plekke hulle kontantvloei wat hulle wel het sou aan te wen dat die bedryfsbesighede aan die gang kan bly. Mm. Die skok ook is, op soos op 'n persoonlike vlak dink, ehm um, toe Helena nou nie in parlement was Christofie eens eers iets gesê het, maar voordat hy sy prokureur sê hy moet nie praat nie. Ehm um, was eintlik 'n gewellige hartseer in 'n oomblik op 'n sypaadjie wat die joernalis van hom as jy is jy kwaad vir, is jy bitter en kwaad vir my suster wat hy gesê het. Weet 30 jaar van wat ek gedoen het is net weg nou ja, wat jy ook met nou en bitter te wees. Geweldige wysheid wat so saam met die grys het gekom het. Ehm um, maar gaan so ou herstel. Sal 'n Marco wat wat ek voel ek sal hom nog steeds vertrou. Vir vir Christo Bise ja, vertrou. Ja. Ja, kyk, dit gaan nou afhang van hoe hierdie saak presies uit uitloop hmm. uiteindelik. Mens sou bel kon vra, het Christo Bise wel iets geweet al dan hmm. nie? Hy is geskok die feit dat dit kon gebeur het, dat dit so vinnig gebeur het, dat hy dalk uit 'n weet hom onkant gevang het dat daar wel manipulering van die syfers van Steynhof was en dat dit hom dan nou by verre die grootste finansiële skade laat lê het. Mm. Vir ons vir die gemiddelde um, belegger in Suid-Afrika wat 'n gediversifiseerde portefeulje gehad het, was die skok nie so seer finansiëel mm. nie, maar emosioneel. Mm. En dit is dink ek waar hoekom ons eintlik so ja, soos ek nou wil sê amperaste waaraan trauma lê as gevolg mm. hiervan. Ja. Daardie ek wil vir 'n oomblik fokus op die JSE wat Maandag skerp gedaal het as gevolg van FSA se paniekverkope en dane ook gister met 'n verdere 3%. Ja, die JSE reageer op wat internasionaal gebeur het en hierdie geval spesifiek. Die JSE het gereageer op 'n skerp afverkoping van aandele wat in die VSA begin gebeur het en toe maar oorgespoel het na die Ooste toe en dan is ons nou maar volgene in in die tipe tydlyn. Dan moet mens vra hoekom het dit in die VSA begin gebeur? Wat het daartoe aanleiding gegee dat aandele in die VSA begin daal het? Um, en dan het weer gister daardie herstel het gisteraan, maar in die aanloop soheen toe Dit was Vrydag aand 'n situasie gekry waar hulle ehm um, ehm um, syfers se loon loon en verhogings syfers of inflasiesyfers bekend gemaak het en die dit 'n bietjie meer was meer as wat die mark verwag het dan dan staan die vrese dat daar inflasie en in die FSA kan begin ontstaan iets wat tot dusver baie gematigd was die probleem met hoër inflasie is dat dit gaan lei tot hoër rentekoerse en sodra jy dan in die mark het jy ook begin dit inprys ons het gesien dat die 10 jaar staatseffekte en die FSA het begines styg En as jy dit begine kry dan raak rentebeleggings 'n alternatief vir beleggers in die FSA, want dan's rente raak meer aantreklik weer ekeer. Ek tot dusver in die aanloop nou tot hierdie situasie het ons gekry dat daar amper nie alternatief was nie. Dan sê jy maar dan gaan ek in aandele belê waar ek 'n redelike dividendopbrengs kry en dit is amper a, is voor die hand liggend dat mense dit sou doen. Hmm. Nou is daar tog 'n alternatief wat aan die ontwikkel is. So, jy kry 'n situasie waar die markte hulle geld begin skuif, weg uit aandele uit na, na rentebeleggings toe. En natuurlik as jy geld begin wegskuif, dan daal die aandelepryse. En dit is wat ons daar gekry het. Dit is kom in, in ek wil dit nie sê aan die einde van nie, maar in die loop van 'n baie lang bilmark mm. in die FSA. Aandele styg nou al amper 10 jaar aan mekaar. Dis die tweede langste bilmark op rekord wat aan die gang is. Nog 'n maand of twee, drie dan is dit die langste. Ehm um, en daar moet dus enige waaktheid as te ware ontstaan. Ehm mm. um, dat aandele pryse nie net kan aanhou styg nie. Mm. En ja, ehm um, dit is die dit was die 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 punt, die, wat, die trigger point waarop wat wat ges, wat die aandele laat daal het. Mm. En natuurlik dan 'n bietjie van 'n oorreaksie mm. en ons het dan nou gisteraan weer 'n terugspring gekry. Sjoe. En om uit perspektief te sê, daar was so 4 triljoen dollar wat net ook weg is maar gelukkig is hulle sê weer herstel het. Ons is nogal heeltemal nog nie 100% herstel nie, die, maar is daar al aan die herstel. Die, herstel maar yeah. dis al aan herstel, maar dis nog 'n geweldig baie gat. Yeah. Ons gaan net hier na so 'n bietjie gesels oor nog oor Naspers en miskien so ISAL as ons tyd het of SA. Ons net vinnig weer by Capitec kom. Ehm um, die die skok na Stellenof sal mense dadelik wil reageer en hoe nou is dit? Het jy ook gesien Africa Bank? Dit sê alie gesien, ou dink alsa, as dit saambou wat ook moontlikheid gehad het en dan mense dadelik gedink, joh, my geld. Kan ja. gewellige paniek saai, mense maak hulle rekenings toe en dan kan jy amper iemand in die moontlikheid kry. Maar die manier weer eens hoe Capitec dit ger, um, gaan hanteer het. Ja, ek dink eintlik Capitec het op 'n teksboekwyse gereageer op die aantygings wat teen hulle gemaak is. Hulle ge, binne 'n halfuur nadat die verslag uitgekom het gesê, ons het kennis geneem van hierdie verslag. Ons stem nie saam met die, die bevindinge nie maar ons sal later vanmiddag 'n behoorlike um, reaksie hê daarop. In die tussentyd het die Reservebank gesê dat hulle is gemaklik dat Capitec ehm um, goed befondsis en dat daar geen foute is by Capitec nie. En die groot ding daar is net dat Vice Roy het nou in die tussentyd ook die Reserwebank ongeval bank en gesê, ja. hoe kan hulle dit sê? Hulle het nie eens behoorlik werk gedoen nie. Dit is 'n geweldige aanteging teen ons regulerende hmm. dat hulle dit kon dat hulle dit durf sê eintlik as te waar. Hmm. Ons het die beste bankreguleerder in die hele wêreld of tweede beste word ons aangewys as. So dit is 'n geweldige aanklag teen die bank. Nadat African Bank ongeval het, ehm um, het hulle mos nou met groot met 'n fyn kammetjie gaan kyk na Capitec se bedrywighede en se manier van doen mm. en se befondsing en alles en nog wat sodat dit nie weer kan gebeur nie. So juis wil mense sê die vergrootglas was op Capitec. So om nou te sê dat die regulering het die sy werk gedoen is is totaal onvanpas. Mm. Hulle kon dus met vertroue uitkom die Reserve Bank mm. om te sê daar's niks fout nie. Mm. Daardie middag het Capitec 'n omvattende verklaring uitgesit op die kritiek wat baie syriteen hulle gehad het en dit verduidelik. Mm. Die een ding wat ek dink ek net Graafel sê Skapitek het nooit gesê dat ons rol nie lenings om nie en dit was as te ware aangewys as die sonde wat Kapitek gepleeg het dat hulle lenings hernie of um, weet jy ja verder uitstoot. Um, maar in watter omstandighede doen hulle? Hulle het 'n paar genoem, maar twee wat vir my uitgestaan het was die een wat hulle sê as 'n as 'n vrou op kraamverlof gaan en sy eweskliik wel uit die aardse salkou nie inkomste het nie en haar lenings kan terugbetaal nie, moet haar uh, gaan swartlys in haar goed wat sy gekoop het terugvat of kan hulle vaar sê as jy weer begin werk dan gaan ons jou lening net herskeduleer en vir jou help om dit weer kan betrug te betaal mm, mm. dit voel vir my baie menslik mm. hulle sê vir ons dat die tweede beste groep mense wat um, aandele ag wat wat, wat lenings terugbetaal is is myn werkers mm. die beste betalers is dan staatsamptenare mm. maar die tweede beste groep dan myn werkers nou as die mynwerkers in die platinum industrie op 'n 3 maande staking gaan en nie inkomste verdien nie moet jy hulle toemaak of mm. hulle blacklist mm. of moet jy vir hulle 'n kans gee om as hulle weer begin werk hulle lening weer op te neem mm. terug te betaal mm. um, ek dink dit voel vir my baie menslik mm. en en eintlik die korrekte optrede mm. en hulle het neem en hulle het dan uitdruklik gesê maar hulle neem nie nuwe fooie nie so presies het hulle al die aantuigings teen hulle baie goed verduidelik dan naat baie strooi weer kritiek gehad hulle weer verduidelik nooit mm. wegeskram nie mm. ek dink is teksboek reaksie wat wou moet se 'n saak moet hanteer. Ja, en ek dink ook as mens gaan kyk, uh, ons wil dit nou nie bespreek nie, maar um, daar's 'n baie groot doel ook agter Kapitek wat wat ek al in roemers gehoor het om werklik 'n verskil te maak, om mense te kan help. Maar dis 'n gesprek vir 'n ander dag. As ons bietjie kon stop by by Naspers, ook vreeslik, jy uh, weet, onder die vergrootglas, uh, wat vir my baie interessant was, maar hulle is net baie groter. Uh, self om teen 1 Januarie se kant 200 miljard verloor wat nou verdwyn in terme van aandele. Maar die impak is nou nie naaste by ehm um, wat jy nou kry wat uh, met Steinof gebeur het nie. Maar as broer as jy nou belê het, is dit ook nog steeds weg. Ehm um, en dan ook die, die kom ons sê die die deel wat klet met tensens. Daar's 'n paar goed wat die ouens sal voel ehm um, die second hand shares wat jy doen en jy weet in hulle en die, die ouens wat Die, wat die besluitneming doen is al dit jou aandeel het jy nie eintlik gesien nie. Hoe gesond is Naspers? Wat gebeur daar? Ja, ek dink mens moet sien dat dit wat jy van praat van die wat verloor is, dit is normale markkragte wat daar rol gestel het. Ja, of die beurs was te duur of die Tencent se aandeelpryse was dalk te hoog en hy het begin mm. afkom en Naspers reageer onmiddellik daarop. Tencent, die Chinese maatskappy ehm um, wat is amper weet wat 'n uh, baie groter is as ons ehm um, WhatsApp wat ons ken, hulle het WeChat mm, yes. en maar hulle het 'n klomp ander dienste wat hulle in daai WeChat aanbied wat maak dat jy eintlik net jou selfoon nodig het en dan kan jy betalings maak, jy kan mm. speletjies speel, jy kan kommunikeer, jy kan alles nog wat doen. En in dit is die besigheid wat Tencent is. Mm. Nou hulle het hom betyds gekoop destyds en hierdie mm. besigheid het ongelooflik fantasties ontwikkel, groot geword, een van die 4 5 grootste besighede in die wêreld op die oomblik. Fenomenale, het amper 'n miljard kliënte wat elkeen 'n dollar 'n maand spandeer op die platform mm. en as jy net hulle kan kry om 'n klein bietjie meer te spandeer, miljard mense dan maak jy sommer bitterlik baie geld. Mm. So 10 sent is dan nou by verre ehm um, nas perse grootste belang. Mm. So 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 blik kontant koe ook. Ja, in terselfdertyd, ja. In ja. terselfdertyd. Okay, yeah. En uh, t, meer 10 sent um, is is ehm um, meer werd as wat die Nas in die Naspers portefolio mm. as wat die Naspers waarde op ons beurs is. Mm. So Naspers verhandel teen 'n diskont toe mm. tot daardie belegging intensent. En dan het Naspers nog 'n hele klompie ander deesdaamtrend internetbeleggings en ook die koerante en multiple choice ensovoes. Dis klein en klein in hulle lewens. En maar hulle probeer dan nou deur in Rusland en op ander plekke om um, verder uit te brei om weer 'n wenner te kry soos Attensent mm. deur beleggings aan te gaan in hierdie nuwe besighede wat aan die ontwikkel is. So en in dit is daar dan nou 'n klein bietjie onsekerheid oor hoe dit vorder. Hierdie besighede maak nog nie wins nie. Daar's 'n ongemaklikheid dat Naspers miskien 'n klomp geld in hierdie beleggings plaas en dat dit nooit gaan werk nie. Mm. Maar dis dalk die aard van die van wat Naspers doen mm. is om hierdie start-ups te gaan probeer identifiseer en dalk 'n volgende benner raakte vat. Mens moet dit dis nie te verbaas wees as hulle dan iets doen wat nie onmiddellik geld maak nie. Mm. Maar daar's ook 'n bietjie ongemaklikheid dat 10 sent agt dat Naspers dalk te veel aandele uitgereik het in hierdie proses om al hierdie mm. belange te koop en dat die 10 sent belang se volle waarde nie by die Naspers aandeelhouers uitkom nie. Yes. En dan die ander ding wat hier so bietjie 'n vraagteken geskep het, was die hele multiple choice A, a, a en mm, en 7, 7 mm, belang wat daar was en wat daardag gebeur. Dis klein soos ek sê in hulle lewens. Mm. Maar ehm um, dit het 'n bietjie 'n negatiewe sentiment geens na Spers dalk tot gevolg gehad. Ek dink nie dit was die hoofrede vir die daling in die aandeleprys nie. Mm. Ek Stencent het afgekom, maar Naaspers het 'n bietjie meer afgekom as Stencent. Dit is ook so. Mm. Stentse pryse het die afgelope jaar baie gestyg, maar Naspers het ook goed gestyg maar, uh, maar nie so baie soos Stentse nie. Mm. Naspers is baie groot in die Suid-Afrikaanse beurs, oor die 20% belang daar. Dis die ding, as daar iets fout gebeur met Naspers, by, by invorderele wees, onmiddellik. Ja. Mm. En so daarom uh, is daar 'n groot fokus op Naspers. Ek moet sê destyds met die ANN7 ding wat so maand of twee terug na vore gekom het, het Koos Becker na my mening 'n bietjie Um, nê met met die, met die nodige respek teenoor die mark gereageer oor die navraag daaroor nie. Ek mm. dink mense kon baie meer respekvol daaroor gereageer het mm. as om te praat van dis sommer crap. Ek het mm. nie daarvan gehou nie. Ja. Maar dit is dit was nie goed nie. En Weste ek het nou is 'n uh, verslag uitgereik wat nou 'n bietjie in die nuus is rondom ehm um, naspers en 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 en, en, en naspers mm. vra dit Weste om die verslag terugtrek. terugtrek. Yes. Maar in die verslag sê die navorsers van Investec, daar's persboorde in 'n 30% skont toe verhandel. Mm. Nou dis hulle opinie. Mm. Hulle is geregtig op daai opinie. Dis nie 'n vice-roy tipe verslag wat hulle die syfers verkeerd aanbied mm. nie. Hulle is bekommerd oor die aantal nuwe aandele wat uitgereik is mm. en dat dit op 'n wins per aandeel vlak mm. nie vir die aandeelhouders van Naspers tot ten volle tot voordeel is nie. So die minderheidsaandeelhouders word daardeur Hy dink op 'n manier benadeel. Mm. Dis hulle waaroor hulle bekommerd is. Daarom sê hulle, hulle dink naaspers en dan die beheerstruktuur na mm. tens en toe, dik en die naaspers se eie beheerstruktuur dikteer dat hy dalk teen 30% diskonto moet verhandel. Mm. Die mark sit hom om dalk op 'n 15 of 'n 20% diskonto dis 'n hele opinie dat hulle dit het mm. en hulle mag dit hê dit is dis tipies 'n markaanval nie dit, sien, dit is eintlik net 'n opinie want ek sien daar's twee punte waaroor hulle ongelukkig is want hulle sê trek dit terug De, van die Westek en kantor. dit is veral ja dit is basies ja, oor hierdie klas van ehm mm. um, um, gedagtes wat wat geopner is deur Investec mm. en ek dink dit is regdat Investec dit sê want maar Investec het terselfdertyd nie gesê die aandele is noue verkoop nie mm. hulle het terselfdertyd gesê dis net hou jy moenie nou mm. gaan aggressief koop of verkoop mm. nie niks dit nie 20 ander ouens het gesê dit is so koop. Ehm mm. um, so beleggers moet met omsigtigheid hanteer hiermeer, maar nie met kennis van 'n ander opinie ook. Mm. Dit is tipies hoe 'n markbeoordele werk met daar's niks weggesteek in hierdie proses nie. Daar's nie met vals nuus hier gewerk nie. Mm. So, ek is nie ongemaklik met die investeerverslag nie ek gou steeds van en Jasper se aandele. Mm. En ek sien dis is in Engels sê uh, net uh, om te sê omdat ons nou 'n uh, foreign company is, 'n buitelandse maatskappy wat dan nou belê in 'n Chinese firma, dan is dit uh, soos the foreign investors like investing in Chinese films like Tencent, they do not actually own the shares but are only entitled to the ec ec economic benefit. Of dit te verstaan. So Ja, dis hoe ja, dit maak gesien. In die ja, in die proses dis nou maar hoe hulle die aandele hou uiteindelik. Ehm mm. um, daar is ehm um, dis rel, de, relatief kompleks hoe dit en dan hoe nou China so werk. Mm. Ek dink die ehm um, twee bekommernisse daaroor kan wees is dat die Chinese reguleerders wat nou hierdie proses beheer, kan dalk daaraan iets verander wat ons nie kan voorspel nie. Mm. En dan die ander ding is net dat ek het genoem hoe groot is 10 sent? en die lewe van China, 'n miljard kliënte, dis amper die hele bevolking wat omtrent op 'n manier 'n mm. kliëntte um, yes. daar is. Ehm um, kan die Chinese ingryp op 'n manier in die manier hoe tensent sake doen. 'n Regulatoriese ingryping. Mm. En dit is dalk van die risiko's wat 'n mens net moet verdiskonteer as jy 'n Nasdaq bel mm. en die Nasdaq sent. Yes. Of jy kan direk in tensent gaan bel. Dis ook moontlik om dit te doen. Ons het telke male gesê in die manier hoe ons buitelandse portefeulje saamstel. Ons wil nie belê in die Ooste nie. Ons wil in die Weste belê. Hoekom? Mm. Die Ooste is vir ons 'n bietjie 'n vreemder kultuur. Mm. Ons is nie seker dat hulle altyd minderheidsaandelaaurs gaan beskerm nie. Mm. Ons is redelik seker dat die, in die Weste daar soveel regulering is en dat minderheidsaandelaaurs daarbeskerm sal word. Dat ons eerder daar sal wil belê. Ons wil aandele koop in Amerika en in Duitsland en in en in Engeland, maar nie in die Ooste nie. Ehm mm. um, as gevolg van hierdie reg regulatoriese onsekerheid. Mm. En ek dink dis iets daarvan wat jy in daai berig raak lees. Ja. Yes. Ek is nog steeds geweldig spyt ek het nie daas beurs gekoop toe hy 90 rand was nie. <laughs> en dit is nie eers 6 <laughs> jaar terug <laughs> nie, so ek is woedend. Goeie baie baie dankie Davey. Ehm um, ek gaan by jou aanklop as ek die lotto wen. Daar is nie se twyfel nie. Ons het nog nie eens by die investeerders gekom nie, maar ons sal sommer daaroor gesels op 'n later stadium. Ehm um, na 40 jaar, jy weet, as 'n as stigterslede wat nou uiteindelik afdrein wat 'n ongelooflike maatskappy het kan gebou nie. Baie dankie vir die lekker kuier. <laughs> baie dankie, dit was voorreg.